Welcome back, everybody. Time now for our regular Democracy Gauge feature, in which you rate our democracy with three colors. Green means that our democracy is healthy. Yellow means that we must be careful. And red means that our democracy is in danger. Now, the founder of Eureka says that they are pushing ahead with the establishment of the whites-only town in Namakwaland in the Northern Cape. Adrian Nivut says this will happen despite the public opposition to his plan and an interdict preventing further construction. Eureka is the second Afrikaner enclave in the province, while Orania, near Hope Town, has been in existence for decades. SABC News spoke to Nivut, who refused the crew entry to the private land. Ek is Adrian Nieuwoud. Ek is soos Spies gesê het, homemade. Ek is nou die persoon wat die Eureka nederzetting hier vestig. En ons gaan blijmoedig voort met wat ons doen. Ons het geen intenties en racisme moet alsjeblieft niet aan ons gekoppeld worden. Je kan apartheid zien zoals die Europese mensen dit gezien hebben, die Engels sprekende mensen dit gezien hebben, wat niet Afrikaans kan praten. Hulle het dit gezien als apartheid, heid soos in haar. Nou, dit was natuurlijk verkeerd. En dit het vir baie jare aangegaan, as ek reg is, dit was seker amper 40 jaar. Toe kom 1992, denk ek, was die referendum. En die daariselle blanke ras, die ou nationale partij eintlik, het in 'n referendum gesê, ons wil dit nie meer heen. Ons wil Suid-Afrika vry maak van apartheid. Ons soek 'n nuwe demokrasie. Die daiselle blanke ras, wat toe oor 'n magtige meerderheid wou regeer en dit nie kon reg kry nie, hulle het gestem. Ja, die meerderheid. Maak nie saak wie nie gestem het, maar die meerderheid het ja gestem. Toe kom oud-president Nelson Mandela. En wat hy gesê het, was vir ons allemaal die mooiste woorde wat jy ooit kon sê. Een Suid-Afrika, een nasie, een toekoms. En ons is opgewonde. En ek is opgewonde. Ons is allemaal opgewonde. Maar ongelukkig, Ulrich, vanaf die eerste oomblik in 1994, was al die ander groepe, en verskoon dat ek dit sê, maar dit is my beskeie mening, was eenvoudig teruggeskuif. En die magtige meerderheid, 80% van hierdie landse mense, is die swarte meerderheid. En deur regstellende aksie, heeltemal verkeerd toe te pas, deur swart ekonomiese bemagtiging, heeltemal verkeerd toe te pas, was die ander bevolkingsgroepe, die minderheid, die nietige minderhede, die bruin gemeenskappe, ek kan net praat van wat ek ondervind het, wat ek sien, die bruin gemeenskappe en die wit gemeenskappe, was totaal agtergeskuiwe. Solank ons met hierdie racistiese ding, dit moet nie nodig wees. Ja, as ons ons kultuur wil bevorder, moet ons dit automatisch kan doen. Ons moet dit nie in hofsake hoef af te gedwingen. As die bruin mense hulle prachtige rieldaanse, dit bly vir my mooi. Dit was al jare gelede toe ek saam met die kinders ook gedaan het, was dit al vir my mooi. Dit is vandag nog mooi. En ek kyk hoe die swart mense die gamboot so gelijk stam met hulle rituele. Dit is mooi. En hulle moet dit kan doen. Dit moet nie afgedwing word in 'n hof om dit te doen nie. Maar wat die hele Suid-Afrika betref, moet daar nie racisme wees nie. Ek wil met volle vrymoedigheid dan die heel plakkaat optel en sê daar werk vir ons almal in Suid-Afrika om te doen. Well, Ulrich Hendricks produced today's Democracy Gauge. It acknowledges all citizens and is powered by SABC News.